Academia, waar jy kan studeer terwyl jy werk. Ek verkeer hoogse akademies en ook interessantheidshalwe saam met Piet en Petronel van Academia. Goeiemôre julle. Goeiemôre. So einde julle het julle 'n baie interessante lesing van professor Yuri Maltsev, al die pad van Rusland af. Wat behels dit, Piet? Yuri Maltsev gaan met ons kom gesels oor die 100 jaar sedert die einde of sedert die Russiese revolusie. Nou vanjaar is 2017 en in 1917 het Vladimir Lenin in Rusland aan die mag gekom met 'n staatsgreep. En vandaar het die hele Verenigde Sovjetrepubliek homself die ISSR soos ons hom ken het, homself daar uitgespeel, die kommunisme, die koue oorlog, alles het eintlik sy kan mens terugspeer onder andere tot by daai punt in 1917 toe Lenin aan die mag gekom het in Rusland en Stalin en die kommunisme as wat daarop gevolg het. Nou dis 100 jaar sedert dit en Yuri ek kan nou meer oor Yuri sê, maar Yuri Maltsev kom praat met ons oor daai 100 jaar sedert die Russiese revolusie. En hy het dit alles beleef. Wel 'n deel daarvan. Hy het in die laat jare 80 uit Rusland gevlug. Hy was 'n ekonomiese adviseur, een van Gorbachev Mikhail Gorbachev se ekonomiese adviseurs. En Gorbachev was die laaste president van die ISSR gewees. En Yuri het toe op 'n stadium besef, hy het nou te veel vrye mark literatuur gelees en hy het nou gesien hierdie kommunisme werk nie so lekker nie en toe 'n paar mense van gesê, "Dink jy moet maar liewer padvat." En toe het hy voordat hy sy amper sê maar kop verloor daar, want dis wat in die kommuniste in Rusland gebeur het as jy nie saamgestem het nie. Hy het gelukkig ontvlug en hy is nou sedert 1990 in Amerika waar hy die Amerikaanse regering en 'n klomp ander mense geadviseer het rondom dieselfde temas, maar hy was nog nie weer terug in Rusland nie en hy kan ook ongelukkig nie teruggaan nie. Sure. Maar hy is 'n vriend van Academia. Ja. Ons het hom vroeër vanjaar om in studente daar by ons ontvang op 'n uitreilprogram en ons is baie bly dat hy nou weer by ons draai maak om hierdie lesing aan te bied. Dit gaan baie interessant wees. Wie moet dit allemaal bywoon? Ek dink gegee wat die stadium waarin ons bevind in Suid-Afrika kan enigiemand dit bywoon en ek dink wel uiteraard Yuri gaan Engels praat. Maar as jy belangstel om te hoor of die kommunisme gewerk het of nie, of jy wil net hierdie wonderlike anekdotes hoor, die pragtigste verhale van, dis 'n ander wêreld en Yuri kom maak dit vir ons werklik. En ek dink dis besonder relevant, omdat hierdie 100 jaar is, sedert die einde, of sedert die Russiese revolusie, en nou vanjaar gaan Blydens Zimande en die SHKP, die Suid-Afrikaanse Kommunistiese Partij, gaan vanjaar feesvier in Oktober, wanneer daai revolusie plaasgevind het, die sogeheete Oktoberrevolusie, in elk geval, dit gaan dan plaas, en hulle gaan feesvier, hulle gaan sê, dis 'n wonderlike tydperk, ons moet teruggaan, ons moet weer lesse daaruit gaan leer, en ons sê ook, jy moet lesse gaan leer, maar ander lesse, en Yuri gaan vir ons dit tasbaar kom maak. Sjoe, dit klink vir my onmisbaar. Petronel, dan is dit ook die open dag binnekort van Academia, wanneer is dit? Ja, Academia hou nou in die volgende 3 weke so 8 open dae landswyd. Met ons, ja, ons verskillende studiesentrums wat ons oor die land het, gaan byna elkeen 'n open dag hê en dit begin hierdie naweek. Die 29ste Julie is vir Pretoria se omgewing, in Centurion en Moot is die 29ste, so die mense van Pretoria moet 'n knoop in die oor maak vir hierdie naweek. En daarna skuif ons Bloemfontein toe op die 5de Augustus en dan gaan ons Kaap toe van die 10de tot die 12de vir die Parel en Somerset West en George. En dan eindig ons op die 16de by Boksburg, die 17de by Vanderbijl Park en die 18de by Kreeusdorp. Net vinnig, wat kan mens verwag van die open dag? Mense wat na die open dag toe kom, kan verwag om meer inligting te kry oor ons programme. Hulle gaan hulp kry om aanlyn aansoek te doen as hulle wil, want die aansoeke is oop vir 2018. En ook meer inligting oor beurse en lenings. Weet, Academia bied verskeie beurse en ook rentevrye studielenings deur die Help Mekaar Studiefonds, Helpende Hand. So, dis beslis die moeite werd om 'n draai te kom maak. En om meer inligting te kry om aanlyn in Afrikaans te studeer saam met Academia, baie dankie julle. Gaan sommer nou na academia.co.za vir meer inligting. Maak seker jy mis nie die open dag nie. Academia, waar jy kan studeer terwyl jy werk.